Goeienaand en baie welkom by vanaand se program. Die minister van Basiese Onderwys, het uiteindelik vanaand met Suid-Afrikaners gepraat oor die stand van die 2020 skooljaar. Dit is nou amptelik skole sal op 1 Junie vir graad 7 en graad 12 leerders heropen. Maar ons het steeds nie duidelikheid oor hoe die res van die skooljaar gaan lyk nie. Voor ons hieroor praat, kom ons kyk net eers na 'n paar van die minister se opmerkings. We have now to date 1,577 schools countrywide which have been vandalized, damaged and banned. We have 463 schools in KZN, 336 schools in Gauteng. And indeed, this is very disturbing. It's a disturbing trend that will set us back in our efforts of trying to get back and even to maintain our infrastructure. The National Coronavirus Command Council and Cabinet have approved the reopening of schools as of June 1, 2020. We will start with grade 7s and 12, but also we will also look at small schools and special schools differently. The revised school calendar will be gazetted soon, and it will indicate the opening and closing dates and the breaks between, and we will work with provinces to make sure that no school is left behind. Because the 2020 academic calendar is going to have impact for the 2021 school calendar, and we need to already advise communities and parents in particular about the changes of what will happen next year. I think all adults will say that schools are good for children. That's what it's a bottom line. Schools are good for children. If you go to the township now, go to kids, and kids being kids, as early as 9 o'clock, they're playing in the streets. So if we're worried about distancing, kids are kids, have to play. So which means for the past 4 months, kids have been growing up without a structure. Schools give them a structure. They'll wake up in the morning, wash, get taught for 2 or 3 hours, being fed, and go work. Home will give them lots of homework. That is what is good for children. Teachers are expected back. Because we are going to need their services. If we're saying a class of 60, we're going to break 3 times. It doesn't mean that if you're teaching grade 11, you won't have work to do. So which means we have to work with the teacher of grade 10 and grade 11 to deal with the split classes that we're going to have. If we say grade 7s come, we're going to split these classes. Some are 40, so which means they may end up being 2 classes. So the teachers of grade 5 and 6 will have to come. Tim du Plessis is vanaand se ateljee gas. Tim, kom ons begin dan nou met hierdie toespraak van die minister. Jou oorhoofse indruk. Ja, Heindrich, die minister was 'n vars bries gewees. Sy het gedoen wat 'n minister veronderstel is om te doen. Sy het gekom en gesê, hier's my benadering, hierso is my beleid, hier's my beleidsriglyne, dis hoe ons hierdie ding genoem. Sy het gesê, ons besluit is, en gesê, goedgekeur deur daai nasionale bevelsraad, of wat ook al daai, En die kabinet. Ja, die politbureau, wat jy dit ook al wil noem, en die kabinet, goedgekeur deur hulle. So ons gaan nie weer 'n bolle makiesieslaanery na die tyd sien nie, maar hier's die beleid, die skole heropen, die kinders gaan terug skool toe op 'n gestruktureerde, geordende manier volgens 'n program op 1 Junie vanjaar. Hier is 'n klompie riglyne aan die hand waarvan ons dit gaan doen. Hier is my benadering. Hier's my filosofie hoe ek die einde van hierdie lockdown van die afsluiting wil bestuur. En sy het gesê, nou gaan ons verder praat met die onderwysowerhede in elke provinsie, en sy het ook gesê, skole het 'n diskresie om te sê, skole en bestuursliggame oor hierdie goed gaan bestuur. Maar 'n enorme taak, Tim, om handsaniteerders en toerusting om temperature te meet by elke skool wat open uit te kry. So ek het 'n vermoede, die vakbonde gaan daar 'n groot lawaai maak. Hulle gaan sê, maar ons lede, dis onveilig vir ons lede om terug te gaan na die skole. Nou weet ek nie hoe onveilig is 'n skool wat nou vir 2 maande lank toegesluit staan nie, want 'n virus het mense en menslike oppervlaktes en nodig om te oorleef en so. So die skole, jy weet, kom ons laat dit nou maar daar, nie een van ons is tog dokters nie. Maar hulle gaan sê, dis nie veilig nie, die kinders gaan met, siek kinders gaan met die skool aankom, maar is 'n risiko vir ons. Sy het dit probeer aangee, ek weet hulle het baie hard probeer, maar nou weet ons onderwysowerhede het mos nou nie eintlik 'n baanrekord van, jy weet, goed skoolmateriaal betyds daar kry nie. Ons weet mos van hoeveel jare probleme met skoolhandboeke en onderwysmateriaal en soort van goed. Maar sy het gesê, hulle doen hulle bes. Sy het wel 'n rede gegee waarom hulle nie vir alle skole voorsien nie.
En dis die rede wat sy verstrek het en wat sy na verwys het, is die skole wat so gevandaliseer word. Sy het gesê, wat help het ons gene vir die skole die goed, en dan word dit nou net teen die tyd tussen die 2 weke tussen nou en wanneer die skole moet oopmaak, word daar ingebreek en dan word hy ontsmettingsmiddels en daai beveiligingsgoed gesteel daar. So dit is miskien 'n verskoning, maar dit is minstens 'n rede wat sy gegee het. Jy het dalk gesien dat die voormalige DA-leier MEI nie heeltemal met jou saamstem oor jou goeie indrukke van die minister. Hy reken die aankondigings het bietjie gejaagd voorgekom. En daar's 'n paar vrae soos hoeveel kinders per klas toegelaat moet word, wat sy nou nie beantwoord het nie. Ja, sy het gesê daar gaan nou regulasies gepubliseer word. En hierdie goeie wegspring wat sy nou gegee het. Jy weet, uiteindelik soos die ou mense gesê, die duiwel skuil in die detail. Dis nou wanneer daai regulasies geskryf word. Maar minstens het sy nie gedoen wat minister Patel gedoen het, wat vir ons gesê het, jy mag 'n TM koop, maar net as jy hom as 'n winter onder jou hemp wil aantrek, jy mag nie in hom slaap nie, dan mag jy hom nie koop nie. Sy het nie dit gedoen nie. Toe hulle daar 'n vraag kom en sê, die kinders se hare het nou lank geword in die afgelope 2 maande, wat van die hare reëls by die skool? Toe sê sy, Patel sou gesê het, nee, ons gaan 'n regulasie uitvaardig, hoe die hare moet lyk. Sy het gesê, skoolhoofde het 'n diskresie in daardie verband en beheerliggaam en hulle doen dit. Dis wat 'n minister veronderstel is om te doen. En ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie, detail gaan ongelooflik belangrik wees. Goodwill, wat is dit? Welwillendheid, die goeie intensies van almal. Nou weet ons het, jy weet, hierdie onderwys LER's van ons is verskillende karakters. Hier in Gauteng ken ons vir meneer Panyaza, hulle Sofie baie goed. En jy weet, hy's 'n man wat sy eie agenda volg. So ek het 'n vermoede, daar gaan probleme wees. Dit is nie 'n panasee nie, maar dis minstens, jy weet, 'n redelike, rasionele benadering, waarvan jy kan sien, al was hulle nou laat gewees, het baie werk hier ingegaan. Goed. Jy het gepraat van detail, Tim, en jy het ook vroeër verwys na die minister wat gepraat het van meer as 1500 skole wat gevandaliseer is. 'n Onderwysman Dani van Wyk praat ook van die iets soos 4500 skole wat nog steeds toilette het. Ja, dis die ding, jy weet, en wat hierdie COVID-pandemie vir ons opwys, jy weet, dit is hoe erg die verwaarlosing was, die nie nakoming van die onderneming aan die mense van Suid-Afrika dat daar 'n beter lewe vir almal sal wees en spesifiek vir die mense wat in die vorige bedeling ingedoen en agter moes bly. Daar's vir hulle gesê, ons gaan nou uitkyk vir julle en daar kom, jy weet, vooruitgang en 'n beter toekoms vir almal. En 25 jaar later lyk dit nog so. Lyk dit nog so. So dit is nou so. Die rol van skoolbeheerliggame en spesifiek ook ouers, behalwe dat hulle skynbaar angstig is oor die kinders wat nou moet terug aan skool. Kyk, mense kan verstaan dat ouers sê ek is bang om my kind skool toe te stuur want my kind is gesond, maar hy gaan met siek kinders in aanraking kom. En dit is uitgewys, ek dink vanaand Iewester wat gesê het, iemand, dit kon die minister of iemand anders gewees het. Die mediese wetenskap, en is goed dat minister Motshekga ook gesê het, hulle laat hulle lei deur die wetenskaplikes, sy dokter Salim Abdul Karim se naam genoem, spesifiek lede van daai advieskomitee waarin hy sit en so. Sê kinders is eintlik, jy weet, redelik bestand teen hierdie siekte. En die sterftekoers onder kinders is baie laag. So die risiko vir kinders is nie so groot nie, maar die kinders kan draers wees van die siekte, dis waar die risiko lê. Mense kan verstaan dat daar bekommernis is, maar sy het daai ouers se vrese aangespreek deur te sê, maar as jy bekommerd is, dan hou jy jou kind by die huis, dan registreer jy vir tuisonderrig. En dan gee jy jou kind tuisonderrig mits jy dit kan doen. As jy wil registreer, is daar seker vereistes wat jy moet nakom. So sy het 'n buigsaamheid aan die dag gelê wat ek dink waardevol is. Geen buigsaamheid lyk dit my van ouma Lucy wat die matriekeksamens behartig nie. Hulle sê hulle reken die jaar se werk moet voltooi word, anders gaan daar 'n stigma kleef aan die klas van 2020. 30 sekondes. Goed, hulle moet die eksamen deurkom. Hulle mag nie die standaard verlaag nie, hulle moet die eksamen deurkom. Wat minister Motshekga gesê het aan haar opmerkings wat so belangrik is, daar moet nog 'n land wees waarin ons kan lewe as COVID verby is, COVID-19. En dis 'n baie belangrike punt. So hulle die standaard mag net nie verlaag nie, dis al. Jy kan die COVID-klas van 2020 weet soveel soos wat jy wil, maar as jy 'n goeie matriek het, jy weet, as jy so goed soos die vorige of die volgende jaar is. Baie dankie vir jou insette, Tim du Plessis. Ons het nog baie om by uit te kom, maar eers 'n paar advertensies.